Hallo, ek is Frans Vertroon, mede-eienaar van the Sox Factory. Vertel my waar toe jy nog 'n klein saak was. Hoe het dit alles by mekaar gekom? Ja, yes man, ons het net begin as fietsryers en ons hou van funky klere. Dit is net die een plek waar jy self kan uitbeeld, waar jy nou 'n bietjie regtige crazy klere kan dra met mans en lycra. Dit is heel ander ding. Maar ons het regtig gesukkel met goeie kwaliteit sokkies. In fietsryers is alles oor performance en jy moet goed lyk. As niemand dit vir ons kan verkoop nie, moet ons dit seker maar self maak. So ons het na 'n fabriek toe gegaan en hulle gesê, verduidelik wat ons wil hê. Hulle het gesê, ja, jy kan dit nie. En as dit, dan dat, dit. En eerst het morsig geraak, maar ons het eventueel ons eerste bestelling ingekry by 'n fabriek. Een groot plezier van in een vennootskap wees met een collega wat ook mijn beste vriend geworden het, is dat hij het sy sterkpunt en ek het my sterkpunt, maar ons weet ons altijd mekaar sy rug. Ek wil sê, is met heavy geluk dat ek vir Jacques gekry het om my vennoot te wees en soos ek sê, die vriendskap het eintlik daarna gekom wat uitstekend is. So ons het so begin om nou maar sokkies te maak in bont klere wat goeie kwaliteit is en by 'n fabriek en dit begin verkoop as 'n handelsmerk. En toe die fabriek by wie ons maak het, toe nou, hulle het nou bankrot gespeel hier in Suid-Afrika. Ons het nou maar daar aand gesit en gebraai en wyn gedrink. So, maar hoe moeilik kan dit nou wees? Ons het nou gesien, daai ouens het die masjiene, ons kan ook net 'n masjien koop en dan maak ons sokkies. Ja. So, daar is altyd veranderlikes en wanneer die veranderlikes kom, laat net basiese struktuur het om te weet wie maak die besluit in daardie omstandighede en wat gaan die beste uitkoms wees. En ons sê altyd worst case en worst case is nooit so erg nie. Ons het heeltemal daar gesit, Alibaba gegaan en gaga masjien gekoop. Wat baie geld was, al ons paar geld en bietjie meer. Maar teruggekom met sulke groot oë en gesê, ons is nie te veel afgekou. Ja, ons kort nog 5 masjiene om hierdie een masjien te ran en ons moet nou nog mense aanstel om hierdie elke liewe masjien en elke fase van dit. Ja, om entrepreneurskap is regtig taaf. En sonder die ondersteuning van familie en vriende is dit verseker nie moontlik nie. Dit is 'n voltydse werk. Ons bly gemotiveer deur basies korttermyn doelwitte te hê om seker te maak dat ons wil vir hierdie maand wil ons dit bereik. Ek begin verkoop. So nou kry ek daar 'n bietjie geld in vir wat ons nou al uitgegee het, maar ons nog nie 'n sokkie gemaak nie. Dit die hele ding nou maar so uitgewerk. Ge-evolve tot waar jy vandag is, waar jy tot en met 200,000 pare 'n maand vervaardig. Ja. Ek onthou die eerste sokkie wat ons gemaak het op ons nuwe masjien. Dit is nou amper 'n jaar se gesukkel om daai masjien aan die gang te kry. Dit was die lelikste sokkie. Hy het uitgate ingaan, hy is klere en hy is vol olie en alles. Maar dit was 'n sokkie, dit is die shape van 'n sokkie en jy kan hom aantrek. En die tweede sokkie wat uitgekom het was bietjie, weet ons nog steeds baie lelik en gate, maar bietjie mooier. En maar daai proses van hoe ons die een na die ander sokkie begin uitkry het en al hoe nader aan die regte ding. Baie satisfying en natuurlik celebrations. Sokkies is altyd 'n grudge purchase, wat 'n wrok aankoop. Ja. Iets wat jy moet doen, maar jy wil dit nie doen. Ja. Dit is onverbroklik. Ah. Ja. Julle was deel van die hele omwenteling van hierdie bedryf of hierdie produk, as jy nou maar net 'n funksionele of 'n grudge, na 'n fashion produk. Toe ek het besluit kom ons gaan in sokkies ingaan, is het Jacques eintlik hele ding begin en ek het saam met hom gekom en ek gesê ek soek 'n consumable. Ek soek hierdie tandepasta wat almal elke dag. En toe dink ek, maar sokkies is nou redelik dit en ek kan dit uitbeeld en ek kan dit verkoop en ja, so dit jy kan dit desirable maak. Ja. Dit is baie lekker om ons sokkies in die wêreld te sien daar buite. So 'n groot deel daarvan is dat ons is baie keer by wat ons by events aankom en waar in die begin daar was, onthou ons was so opgewonde om te sien, daar's iemand wat een van ons sokkies dra. Nou as dit daar kom, dan is dit nou heeltemal anders om waar ons sê, jissie, daar's iemand wat nie ons sokkies dra nie. Kan jy dit glo? Daar's nog 'n geleentheid. En jy het al met massiewe handelsmerke gewerk. 'n groot deel van julle besigheid is hierdie korporatiewe branding. 'n Groot deel van ons besigheid is uitvoere en dit is 'n groot deel is omdat ons dit so eenvoudig maak vir die mense. Die cleaner van die company is net so gelukkig om die sokkies te kry as die top Exco members. Almal is ewe gelukkig oor hierdie paar sokkies wat hulle kry. Ek dink besigheid in geheel is
baie competitive, jy weet, as daar geld is om te maak, kan iemand agter dit aankom. Maar in terme van die sokkie bedryf in die wêreld, dit is groot, jy weet, al die grootste handelmerke in die wêreld wat jy aan kan dink is in daai bedryf. Maar ja, daar is plek vir almal en ons motiveer meer mense om goeie kwaliteit sokkies te maak. Dit is vir ons goeie kwaliteit sokkies wat mooi lyk, daar buite te kry. Hoe meer van dit, hoe beter vir almal. Die ander kant is jy is deel van werkskepping, jy is deel van die ekonomie om die land aan die gang te hou. Ja, so ons staan regtig vir volhoubaarheid. Waar ons basis, ons sê ons employ local en ons probeer mense wat nie 'n werk het nie aan te stel en aan hulle te leer hoe dinge werk. Ons het alles onder solar, ons plant bome, ons het al 75 bome geplant en ons het al 75 employees hier, so ja, dat is baie trots op. En een paar bokkies. Ons een paar springbokkies, een paar eentjies. Ek wil nie vir julle kom werk. Ek sal sê, my raad aan Klein François sal wees om alles met plezier te doen. En ter op goeie waardes en met respek en integriteit en daai ander te hanteer soos jy jouself sal hanteer. Ander geleenthede gee soos wat jy die geleenthede sal wil hê. En ja, met blote oorywering te doen.